luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Ek lees toe nou op Facebook, een van my Facebook vriende Davie Spies skryf, hy is op soek na suurstof, en ek weet hy COVID-19 opgedoen, en vriende van my was gister hospitaal toe met hulle dogter, daar by die noodgevalle, en terwyl hulle daar sit, toe hoor hulle, hoe sê die dokters van die patiënte, julle sal met huis toe gaan, hier is nie suurstof in Gauteng nie, en toe het julle nou ook so iets soortgelyk oorgekom, maar kom ons begin eers by waar het jy siek geword? Weet jy, ons was, ons het gedink ons vat 'n bietjie breek na hierdie vreselike jaar, en toe gaan ons op vakantie KwaZulu-Natal toe, en ons het nog steeds gemasker en gesanitise en weggebly van die mense af, en was eintlik nie eers op die strand regtig baie gewees. Ons was een keer daar gewees, maar ons strand by Ivanga was toe gewees, want daar was, die water was gecontamineer. So ek weet glad nie waar ons siek geword het nie. Al wat ek kan dink is, dit moes by 'n restaurant gewees het. Waar jy maar jou masker afval, en waar jy aan goed vat aan die tafel, want hulle het tafeldoeke oor die tafels, maar ek weet nie of die tafeldoeke elke keer vervang word, as daar nuwe mense inkom nie. Dis interessant, so ek vra die vraag met 'n rede, want ek het nou al bietjie gaan lees, en ek sien dat hulle sê, daar is nie bewyse op die oomblik, dat die virus met, as jy aan iets vat, oorgedra gaan word nie, dit moet in jou lugweë inkom op een of ander manier, en so die grootste verspreider of oordraer van die virus is nou natuurlik die per deur die lug, as jy van die druppels nou inasem, dis die een deel, of as jy dan nou aan iets vat wat besmet is, en jy vat nou aan jou oor of jou lugweë, so dis altyd veel interessant om vir mense te vra of hulle kan dink waar hulle was, en jy sê julle was in 'n restaurant. Ja, ons was in 'n restaurant gewees, wel seker meer as een, seker so 2 of 3, maar ons het nie eers vreeslik inkopies gedoen, laat het dalk in 'n winkel, weet, in 'n supermark of iets kon gewees het nie, en soos ek sê, ons dra ook ons maskers altyd oor ons neus en oor ons mond, nie net soos baie mense oor die mond en nie oor die neus nie. So ons is baie veilig, omdat ons bietjie ouer is al, en ons is maar net sensitief daarvoor. So ek weet glad nie waar ek siek geword nie. So ek het eers siek geword, maar ek het nie so erg siek geword nie. Ek het hoes, 'n bietjie erge hoes gehad, so droë hoes en hoofpynne en bietjie moegheid en so, maar ons het maar geïsoleer in ons woonstel. En as ons uitgegaan het, was ons net in die kar gewees. Dan het ons nou maar gery en tot by die see en gekyk vir die see en so aan. My man het uitgegaan en hy het as hy kon, as ons iets nodig gehad het, soos eet melk en brood en so aan, het hy wel vir ons gaan kry. En toe het ons vroeër huis toe gekom in elk geval, en toe het ek beter geword en uit my quarantainetyd uitgegaan. En en toe dog ons het plek bespreek gehad in die Wildtuin vir 'n paar dae. En toe dog ons, okay, nou is ons reg, nou kan ons Wildtuin toe gaan, ten minste gaan ons deel van hierdie vakansie gaan ons hê by hoek of by kroek. En toe ons in die Wildtuin kom, toe begin Gert siek word, weet, in terme van hy het verskriklik gesweet en koorspiek gekry, maar ons het gedink ook dit is die hitte, want dit was 42 grade in die Wildtuin gewees. So ons het aanvanklik gedink dis maar dit, en sodra hy dan in die kar is en dit die aircon is daar, dan het dit met hom beter gegaan. Maar toe die tweede nag, toe besluit ons net nee, hy is nie reg nie, toe kom ons het opgepak en in die kar gelaai, en ek het met hom teruggery Alberton toe. En die volgende dag het ek hom probeer inkry by die hospitaal, en dit was 'n missie gewees. Ja, vertel vir ons bietjie van daai sending wat julle gehad het om by hospitaal in te kry. Weet jy, ons het die Uni Hospitaal en die Clinton Hospitaal mos in Alberton, en ek het dadelik na die Uni Hospitaal toe gery en hom in die kar gelos, ingegaan en gehoor of ek hom kan inbring. En toe het hulle vir my met baie empatie en simpatie vir my gesê, nee, ek kan nie, hulle het nie plek nie. Ek kan
oor 3 ure probeer terugkom om te hoor of daar 'n bed beskikbaar is, maar hulle kan my nie help nie. Mm. En ek vra toe se ewe, nou waar moet ons heen gaan? En voel tog die persoon wat daar sit, sy sê, maar sweetheart, I don't know. En jy kan sien, sy is so oorweldig om heeltyd mense weg te wys. En toe ek die Clinton gebel en gehoor of hulle beskikbare beddens het in die ongevalle afdeling, en hulle sê toe nee, hulle het ook nie 3 ure waaglys, ten minste om te hoor net of daar 'n bed is. En toe het ons Milbarton hospitaal toe gegaan, en daar het hulle ons kon help, maar nogtans het Gert seker so tussen 2.5 en 3 ure gewag voordat hy die dokter gesien het, maar hy het daarom al 'n drip opgehaad. En toe het hulle vir hom medisyne gegee, intraveneuse medisyne, en toe sê hulle vir hom wel, hy het nie asemnood nie en hulle het nie beddens nie, hy moet huis toe. Ongeag die temperatuur van 39,9. So, en by die Unie Hospitaal is ook wat vreesaanjaend is, is die ambulance staan buite die ongevalle. En die mense lê binne in die ambulance en wag om in te gaan. Rechtig. Dis nie asof as jy met 'n ambulance kom, gaan jy dadelik in kan gaan nie. Nee. Jy wag in daai ambulance buite. Daar het seker toe ons daar was, ek dink daar was 5 of dalk 6 ambulance wat so gestaan het buite die ongevalle eenheid wat gewag het met pasiënte binne in dat hulle kan ingaan. En dis almal COVID pasiënte. Wel, ek neem so aan dis almal COVID, want die ander pasiënte, ek dink nie daar is eintlik toe ons by die Milbarton was, het daar een ander mens ingekom, 'n man wat sy vinger gesny het. So wat nou gewone ongevalle was, maar hy moes maar deur dieselfde ritme raal gaan, alhoewel hulle hom vinniger, hulle het hom geskreen en toe sy vinger gesuture en toe uit is hy uit. Maar die meeste van die mense is siek mense, dis bitter siek mense wat daar lê. So dis nie 'n samensweringsteorie hierdie nie, hier's regtig 'n virus. Nee, verseker. Ek word verskriklik kwaad as mense praat van 'n samensweringsteorie en die regering dit en die regering dat. Dit is 'n virus wat, en jy weet, mense vergelyk dit met griep, maar hulle vergeet dat ons sterftesyfers nog verskriklik hoog is, nie teenstaande die feit dat ons vir hoeveel maande in inperking was. Met 'n gewone griep is daar geen inperking nie, en mense gaan dood, ja, maar hierdie is al hierdie geweldige hoë sterftesyfers nog steeds met soveel inperking. So nee, dit is die samensweringsteorie in terme van die hospitale, dis nonsens, dit is nie so nie, die hospitale is vol. En of jy 'n mediese fonds het of nie, jy kan nie inkom nie. So en toe sien jy nou met Gert huis toe, en toe is dit 'n gesoek na suurstof, want ek verstaan daar is in die hele Gauteng is daar eintlik 'n baie baie groot tekort aan suurstof, van die hospitale het glad nie suurstof nie. Ja, toe begin ons sukkel, ons het eers 'n bottel gekoop gekry, masker en alles, maar toe moet ons die bottel vol maak. En toe het my arme seun herwaarts en derwaarts gery om dit vol te kry, niemand kan ons help nie, en selfs hier in Alberton, ek gaan nou nie die mense se naam noem nie, is daar mense wat suurstof verskaf, en hulle sê toe bloot vir ons, as dit vir 'n COVID pasiënt is, dan moet ons die suurstofbottels by hulle huur. Ons mag nie ons eie vol maak nie. As my seun sê vir hulle, so as ek vir julle sê dis vir my, dan kan julle vir my die suurstofbottel vol maak. Ja, hulle kan, as hy 'n doktersbrief het. Maar as dit vir my man is met 'n doktersbrief wat COVID het, nee, hy moet dit hier by hulle. Nou, dit is my verskriklik. Ja. Dit is onverstaanbaar, want dit klink vir my of dit gaan oor finansiële gewin. Want as jy 'n COVID-pasiënt is, gaan jy langer op suurstof wees. Ja. So jy gaan meer suurstof nodig het en dan moet jy dit nodig hê. Dit was vir my verskriklik, dat hulle vir hom gesê, 'n COVID-pasiënt wat eintlik die suurstof die nodigste het, mag nie hulle gaan nie 'n bottel vol maak nie, dis hulle beleid. En ons kan die bottel by hulle huur en dan suurstof kry, of op die ou end het ek toe by 'n ander maatskappy, het ek 'n suurstofmasjien gistermiddag. Ja. En dit moet nou afgelever word nog? Het is nou nog nie afgelever nie. Ek het nou al my speelgoed behoorlik uit die kot uitgegooi vir oggend en gevra of ons nou, wat gaan nou gebeur, jy weet, wanneer kry ons nou die ding? En toe het
Hulle eenvoudig vir my gesê, hulle het nou eers, hulle het dit nie gister vir my gesê nie, maar hulle het nou gesê, nee, maar hulle het nou eers masjiene ingekry, en hulle sal dit nou eers skoon maak, en dan sal hulle hier rondom 3 uur se kant, en dit is daarin dan nou al seker 36 uur later, gaan hulle vir ons laat weet wanneer ons dit kan kom haal. En jy het ook iets gesê van afleveringskoste. Ja, hulle vra R150 afleveringskoste wat vir my aanvaarbaar is, dis maar die rate wat dit volgens gaan. Maar toe sê hulle, goed, ek moet, omdat hulle dit, as hulle dit by my aflewe, dan moet ek R650 betaal vir die PPE, die beskermende klere wat hulle aantrek. Toe sê ek, ja, dis reg, en ek betaal dit alles oor, want ek wil die suurstofmasjien by my man uitkry. Ja. Weet, ek wil nie wacht daarmee nie. Maar nou gaan ons dit haal, toe sê ek vir hulle wel, dan gaan hulle vir my daai geld terugbetaal, maar ons sal maar sien of hulle dit gaan terugbetaal of nie, maar dit is net, dis verskrikkelijk. So die ouwens is bezig om geld te maak op die rug van hengse krisis? Verseker. En dit is, en wanneer mens regtig in die nood is, jy weet, praat nie hier van gewone wins wat hulle maak nie, hierdie is daylight robbery. Ja, rarig, dit is oneethies, voel ek net, en dis privaat maatskapie, dit is nie staatsinstansies, of dis privaat maatskapie wat bloot die situasie uitbuit, en ek gun dat mense een leven maak, en ek gun dat mense een wins maak. Dis hoekom ek toe hulle vir my sê, goed, betaal, toe sê ek net betaal, solank hulle aflever, maar nou lever hulle nie af nie. Nou is dit al, ek het gisteroggend 9 uur gebel, waar trek ons nou, dis nou 12 uur. Ek het nou nog nie die machine nie, ek gaan nog miskien vanmiddag 3 uur kry. Intussen probeer ons nou maar allerhande ander dinge, ek laat my man op sy maag le, ek klop om 'n bietjie, ek stoot om met elektrolyte en ek geef om insure en ek doen alles wat ek kan van ons kant af, dat om bietjie loop as hy net 'n bietjie krag het, gelukkig het hy die laaste 2 dae bietjie meer krag. Maar so sit jy vastgevang, ek het 'n mediese agtergrond, maar daar is mense wat nie mediese agtergrond het nie, wat met die, in dieselfde situasie gaan sit as waarin ek sit. Hoe verskriklik is dit nie? Vertel bietjie vir ons, Gert is op die oomblik regtig siek, jy sê, en hy het nogal radikaal achteruit gegaan van dat hy siek geword het. Ja, hy het 8 kilo's verloor in 10 dae se tyd, dis nou vandag dag 10 van dat hy sy simptome gekry het. En hy is 'n groot man, hy is 'n lang man, en hy het 8 kilo's verloor, dis verskriklik, en hy het geen krag nie, en hy probeer eet, sies toch, hy weet, ek geef hom nou maar klein porties en 'n bietjie, en soos ek sê, ek geef hom die insure om hom ook nog 'n bietjie extra voeding in te gee en so aan, hy gaan achteruit, en jy kan sien, toe hy so siek was, hy lê, en hy haal so vlak asem, en jy kan sien, hoe sy liggaam stry teen hierdie virus. En 'n groot man word amper in 'n klein weerlose bonneltjie verander in 'n klein weerlose bonneltjie. Dis vreeslik om dit te sien. En sy asemnood op die oomblik, hoe gaan dit? Weet jy, hy voel benoud en maar die suurstofvlakke lyk okay. Dis dit moet gewoonlik moet nie sy suurstofvlakke tussen 95 en 100% wees. En hulle wil dit nie graag onder 90% hê nie. Nou, gister was dit so 83 gewees, wat nie 'n krisis is nie, maar is baie laag is wat dit moet wees. Maar ons het dit nou al bietjie opgewerk gekry, so met ons home remedies, na 86, toe partykeer so 87, dan kom dit weer bietjie af. So, die suurstofvlakke is alright, maar hy voel benoud, maar ek dink ook hy is angstig, omdat hy wag vir die suurstof en dit kom nie. Dit vererger die situasie. Ja. Ek wil met jou praat oor die angst en die rede hoekom ek met jou juist daaroor wil praat, al is jy nou persoonlik daarby betrokken, maar miskien is dit juist goed so in die sin van, dan kan jy vir ons beter verduidelik. Dit lyk vir my in hierdie tweede vlaag, dat het regtig erger gaan met mense, en ek kom achter dat mense angstig geraak, en vooral wanneer hulle siek word, en vanuit jou posisie as a terapeut, kan een mens dalk so ietsie beter daarvan beduie. Ja, ek dink met die eerste vlag, Isaac, dink ek het dit met mense gebeur wat ons nie ken nie.
En nou is dit so wijd verspreid, laat ons mense ken, en is name in ons, en is hoor van mense wat ons ken, wat doodgaan daarvan. So dit al klaar verhoog, ek denk mense se angst in die algemeen. En in die feit dat die hospitale, en as mens dit beleef, soos Gerrit het beleef, het hy is by 'n hospitaal, maar hy kan nie gesien word nie. Dit verhoog mense angst verskriklik, want jy is so magteloos, jy wil een dokter moet na jou kyk, maar een dokter kan nie. Nou, ons huisdokter was wonderlik geweest en hy stuur vir my raad en hy stuur vir my medikasie en hy communiceer met my. Ek wil hom nie invat na die praktijk nie, want dan moet daar hele praktijk gesluit word en dan kan ander mense nie by die dokter uitkom nie. Die angst kom omdat mense blootgestel voel, omdat jy voel daar is geen ondersteuning nie, daar is geen hulp nie. Ek moet jou sê, en dis ook omdat ek ook daar stukkie op my post gesit het van die regering wat gereageer het, en dit het die mense bykie ondersteun op 'n snaakse manier. Jy weet, hulle stuur 'n SMS, so hulle weet van jou wat siek is. Toe bel die sister van Ekurhuleni om te hoor, hoe gaan het met Gert, en sy het hom op sy foon gebel, hoe gaan het met hom, en het hy iemand wat hom verzorg, en het hy hulp nodig, en so aan. En dit was vir hom baie, denk ek, ondersteunend gewees, en het hom baie gehelp. Maar die feit dat die hospitale nie beskikbaar is nie, die feit dat suurstof nie beskikbaar is nie, dit verhoog mense angst. En vir die gestrand het ek moeilik wou slaap. Nie, ek praat nie eers van vaak geword nie, net ek wou nie slaap nie, want ek was bang hou op asemhaal weer die aand, omdat ons nie die suurstof by ons gehad het nie. Ek wil met jou praat oor daai angst ook, want soos jy sê, en ek het dit nou self vir die week ervaar met 'n vriend van my wat dood is, en baie goeie vriende van my, wat op die oomblik ernstig siek is, en hier is julle nou, word mens bang, as mens sien, daar is mense wat doodgaan, wat in dieselfde situasie sit. Ja, ek denk, as bystander raak een mens bang, as een vrou of een man siek is, die ander ene, die ander persoon word bang, en die patiënt self word ook bang, want niemand van ons sien uit om dood te gaan nie. Maak nie saak wat een mens dink, wat een mens glo, wat een mens, hoe mens voel, niemand sien uit om dood te gaan nie, omdat dit juist so onbekend is. En nou begin jy dit aan jou lyf voel. Jy weet, ons is allemaal, mense het 'n gevoel van veiligheid, wat ek dink inherent in ons is. Jy weet, as ons hoor van erge gebeure, dan dink ons, o, maar ek sal miskien dit kon doen. As daar 'n golf kom, sal ek probeer swem. Of as daar een gat opgaan, sal ek probeer spring oor die gat, of wat ook al, mens dink altyd, een mens kan ietsie doen, om die ramp te probeer vermy, totdat die ramp op jou voorstoep is, en jy sien, jy kan hom nie vermy nie, en dit maak mens bang. Hoe hanteer mens dit? Weet jy, ek dink, een van die goed is, dat mens maar met mense vriende praat, ek is heeltyd op my foon besig om met familie en vriende te praat en hulle ondersteun mens, en as ek 'n Facebook page sit, na die dag het een persoon gesê, hulle loop nie met hulle goed op hulle, die mou van hulle arm nie, maar ek loop maar daarmee, want dit is my manier ook om dit te hanteer, want mense ondersteun my, mense wat ek al jare ken, wat ek soms op skool was, sê vir my, o start, ons dink aan jou, wat ook al. En ja, ons is gelowige mense, so ons bid, en dit help ons. Ons het ook, ek het 'n vriendin, 'n Chinese vriendin in Hong Kong, en sy het na die dag toe sê vir my, sy gaan reiki doen, en sy gaan dit stuur volgens Gert, of vir Gert, so oor die airways, ek weet nie precies hoe ver dit nie, maar toe sê ek is reg, doen wat jy moet doen. Ons vat dit, wat ook al, wat goed is en wat goeie energie is, wat na ons kant toe kom, ons neem dit. So, en dan denk ek, dit hang baie van die mense persoonlikheid af. Ek en Gert is altyd baie positieve mense. Ons is nie iemand wat baie maklik opgee nie. Ons probeer altyd die goeie in die situasie sien, en dit help ons ook om hierdeur te kom, want ons sê nie, die hemel het nou geval, en nou het ons gaan ons in die donkerte in, en nie, ons sê net, weet jy wat, elke dag trekkie vir trekkie, ons gaan nie deurkom, en ons vat het aan soos wat het gebeur, en ons probeer mekaar ook rustig kry. As Gert opgewonde raak, dan probeer ek om rustig maak,
as hy angstig raak, en as ek angstig raak, dan sê hy net vir my, hy het nou nog my vra, wat kan hy doen om my te dankie te sê vir al my hulp? Toe ek 'n paar voorstelle wat om amper gezond laat skrik het, want ek sê toe vir my, hy kan my Kaap toe vlieg, en hy kan my inboek in die Mount Nelson Hotel, en laat spa, en laat alles, en toe ek weer sy koers neem, toe is het 36-4. Okay, so, neem kennis, nee. Neem kennis. Ek sien daar is een grapje wat op Facebook rondgaan, wat sê, besef jy dat as jy siek word, dan het jou vrou jou foon vir 14 dae lank. Dis ook dalk een van die goed om vir mense te gee en te sê, sorg dat jy gesond bly. Nelly Prinsloo, dankie dat jy met my gepraat het en sterkte vir jou en Gert, ons hoop julle kom oor hierdie ding. Baie, baie dankie, ek is seker ons sal. Groetnis. Dankie, bye bye. Jou winkel, vars gestig in 2020, is hier om jou leven op te kikker met al die beste producte op jou vingerpunte. Snuffel, bestel, betaal en sien daar, jou gunsteling producte word by jou deur afgelewe. Ons is trots Suid-Afrikaans, trots Afrikaans en trots dat jy ons ondersteun. Ons boog altyd om die beste producte met die beste kliëntediens te lewer. Dis jou producte, dis jou winkel.